Goeiedag en baie welkom by die week se oordenkings. Is vir my voorreg om hierdie week saam met jou te kuier. Ek is Gys Vermeulen van ons Oosrand Lewensentrum gemeente. Nou ons praat hierdie week oor jou vreugde. Hoe lyk jou vreugde? Hoe lyk jou blydskap? En hoe kan ons hiermee leef en dit uitstraal in hierdie wêreld? Ek lees vandag vir ons 'n gedeelte in Openbaring 2 vers 2 tot 4. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en julle volharding. Julle kan nie slegte mense verdra nie. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgee dat hulle apostels is en dit nie is nie en gevind dat hulle leenaars is. Verder volhard julle ook. Julle het baie vir my naam verduur en julle het nie moeg geword nie, maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Nou Openbaring kom en hy sê vir ons dat ons begin baie keer goed, maar ons maak nie noodwendig goed klaar nie. En ek dink wat belangrik is, is om te verstaan dat die Christelike wandel is nie 'n wedloop, 'n 100 meter wedloop nie. Dis 'n langafstand marathon. En dit gaan nie soseer oor hoe jy begin nie, maar eerder hoe maak jy klaar? Hoe maak ons klaar? En Johannes kom hier in Openbaring en die Here sê vir hom, dit het ek teen julle, julle het my nie meer so lief soos in die begin het. Praat hier oor volharding. Hoe maak ons klaar? Hoe volhard ons? Hoe lyk jou liefde? Hoe lyk jou vreugde? Ek dink soveel keer aan die einde van die jaar kan jy op 'n plek kom wat jy voel ek's moeg en ek's mat en ek het dalk nie meer daai dryf en daai liefde, daai vreugde in my lewe nie. So ek dink vandag, kom ons word stil en ons vra die Here om ons te help om die wedloop goed klaar te maak. Dit gaan nie net oor goed begin nie, dit gaan oor goed klaar maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U met ons is elke dag van ons lewens. En dankie dat U ons ontmoet waar ons is. En Here, ons wil vandag vra dat U ons sal help om te volhard. Ons weet die lewe is partymal moeilik en hard en swaar. Here, maar ons wil soos goeie Jesus volgelinge hierdie lewenswedloop goed klaar maak. Ons wil volhard tot op die einde, Here. En ek wil bid, gee ons daardie geestelike stamina en help ons om goed klaar te maak, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Geniet die res van jou dag. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.